Sorry ek's 'n bietjie laat. Maar dit is so 'n belangrike dag vir ons vandag. Ek kon nie besluit wat om aan te trek nie. Maar ek het dan spesiaal daai uniform vir jou laat maak. Onder die uniform. Ek het maar my doodgewone wit onderbroek met die pink hasies aan opgetrek. Dis sweet. Ek het maar besluit op my strapless satijn bra en 'n ligte blou G-string. Sies man, ons werk hier met kos. Kyk wat ek vir ons gebring het vir ons opening. Ek mag nie drank gebruik nie. Hoekom? Nee, dis hoe dit begin. Eers drank en dan dagga en dan drugs. Dan is dit bekleierery en geskeiery en goodness gracious, voor jy weet is iemand alweer op die paal. Waar hoor jy dit? By daai Engelse pastoor wat oor in die straat van ons bly. Hy weet, hy het 7 kinders by sy eerste 2 vrouens en op die oomblik verwag sy derde vrou 'n baba in die huis op 'n tweeling. En ek dog die hele tyd drank veroorsaak net motorongelukke. Nee, die pastoor het nie meer 'n kar nie. Hy het sy kombi gerol op pad terug van Sun City af. Was hy getrek? Nee, aan die slaap. Wosie shut up. Boeboe skik. Ja. Daar. Ek beloof jou, Wors, hierdie bietjie champagne sal jou niks maak nie. Op die vetkoekpaleis. Daar gaan hy. Daar gaan hy ook. Is nogal lekker. By die huis drink my ma net melk met 'n bietjie brandewyn in en my pa brandewyn met 'n bietjie coke in en ek kry coke met 'n bietjie melk in. Ag, shame. My ouers drink net groen mambas. Dis 'n baie sophisticated drankie, cream soda en cane. Klink vir my soos gif. Hey, ons is nog eers behoorlik oop nie en hier is ons eerste customer af. Môre, ons was op die punt om oop te maak. Welkom by die Vetkoekpaleis. We'll see about that. Hi. Can I help you? No. No? No. Where's the kitchen?